Ons is God se kinders. Ons behoort aan hom. Dink bietjie. As jy jou kinders liefhet, wat is jy bereid om vir hulle te doen? Dink bietjie as jy die sterkste wese in die wêreld is, in die heelal is. En iets of iemand val jou kinders aan. Wat gaan jy maak? Dis wat ons moet dink. Ons behoort aan God, soos sy kinders. Ons het klaar gewen deur Jesus aan die kruis. God is sterker as wat die duivel is. God is in ons. Duivel is nooit in ons nie. Ons hoef nie vir die duivel bang te wees nie. Die sterkste wese in die heelal is aan ons kant. Is ons pa en is altyd in ons. Ons is nooit alleen nie. Die beste leuen wat die duivel kan versprei is dat ons vir hom moet bang wees. In plaas daarvan was van die waarheid dat die duivel vir ons bang is. Dat die duivel bang is dat ons gaan doen wat God wil hê. Want dan gaan hy nog verder verloor. Die beste leuen wat die duivel kan versprei, is dat ek en jy moet bang wees. Bang wees vir die duivel, bang wees vir mense, bang wees vir gevolge. En daarom is die opdrag wat die meeste in die Bybel voorkom is, moenie bang wees nie. Die Here weet dat dit die grootste leuen is. En daarom hoor ons dit so baie keer in die Bybel. Moenie bang wees nie. Hoe lewe ek en jy? Lewe ek en jy bang? Ek is bang vir God. Ek is bang, hy gaan my straf. Ek is bang vir die duivel. En dan bly ek weg van alles en almal af. Ek is bang, ek verloor my werk. Ek is bang, mense wil nie meer my vriende wees nie. Ek is bang vir die gevolge as ek my geloof uitleef. En dan is my hele lewe gebou op vrees. Moenie bang wees nie. Jy is God se kind. Jy behoort aan hom. Hy is in jou. Hy klaar die duivel, die dood en die sonde oorwin. Hy is besig om sy koninkryk op die aarde te vestig. Eendag gaan die hele wêreld nuut wees, gaan die hele wêreld God se koninkryk wees. Moenie bang wees nie. Gaan lewe hoe dit eendag gaan wees nou al. Gaan lewe God se koninkryk vandag al. Oral waar jy kom. Here God, dankie dat ons u kinders is. Want u ons, u kinders, gemaak het. U het ons aangeneem as u kinders. Dankie dat ons aan u behoort. En dat niks ons van u kan skei nie. Dankie dat u ons lief het. Dankie dat u in ons is. Dankie dat ons kan weet dat ons meer as oorwinnaars is. Dankie dat ons kan weet dat u wat in ons is, sterker is as enige iets, enige iemand in die skepping. Help my om te onthou. Help my om nie bang te wees nie. Help my om voluit vir u te lewe. Uit vreugde, uit blydskap, uit dankbaarheid. As oorwinnaar. Saam met u. Amen.